Kan jy glo ons het gister begin met die 4de week van ons tema in Jesus se voetspore. Hierdie week gaan ons saam leer oor sy hart vir mense. Gister het ons gesien hoe mooi Jesus met Petrus gewerk het. Petrus was in 'n benarde situasie. Ek dink hy het met 'n vrag skuldgevoelens gesit. Hy was die leier van die disippels. Petrus was die een wat op die water geloop het, al was dit nou wel net 'n paar tree. Hy was ook die een wat die openbaring ontvang het toe Jesus hulle gevra het, "Wie sê julle is ek?" En dan lees ons Simon het geantwoord, "U is die Christus, die Seun van die lewende God." Jesus noem hom daarna die rots. Saam met Jakobus en Johannes was Petrus ook die kleiner binnekring wat Jesus met hom saamgeneem het bergop vir sy verheerliking en dit was juist Petrus wat daar so in vervoering was dat hy vir hulle hutte wou bou om daar te bly. Jesus het ook hierdie drie saam met hom geneem toe hy een kant gaan bid het in Getsemane. Daar het Petrus en die ander aan die slaap geraak. Maar later die aand wanneer die soldate vir Jesus kom arresteer, skryf Johannes vir ons dat dit Petrus was wat Malchus se regteroor afgekap het met sy kort swaard. Was dit nie dalk vir Jesus juist baie seer dat dit die einste Petrus was wat hom verloon het nie? Lukas skryf vir ons dat toe die haan kraai, het Jesus vir Petrus stip in die oog gekyk. En Petrus het buitentoe gegaan en bitterlik gehuil. Markus skryf, hy het in trane uitgebars. En dan is Petrus nêrens in sig toe Jesus die volgende dag gekruisig word en begrawe word. Toe die vroue die sonndagoggend by Petrus en Johannes aankom en sê dat hulle Jesus se graf leeg gevind het, dan hoor ons eers weer van hom. Hy en Johannes hardloop terug na die graf toe. Maar gister in Johannes 21 het ons gelees met hoeveel detail en moeite Jesus te werk gegaan het om vir Petrus te laat verstaan dat die verhouding tussen hulle volkome herstel is. Jesus doen weer dieselfde wonderwerk met die vissermanne en die groot vangs as die eerste keer in Lukas 5, toe hy Petrus geroep het om hom te volg. Daar op die strand braai Jesus vis en brood op 'n koolvuur, dieselfde soort vuur waarby Petrus in die hoëpriester se binnehof gestaan het toe hy Jesus verloon het. En onthou jy hoe sag Jesus met Petrus gewerk het? Dit klink dalk vir jou of Jesus kwaai is. Party vra maar hoekom moes hy hom 3 maal vra of hy vir hom lief is? En Petrus het later selfs hartseer geword oor Jesus se aanhoudende vraag. Maar Jesus is nie kwaad nie. Inteendeel, in die proses bevestig hy eintlik ook 3 keer dat hy vir Petrus vergewe het, al sê hy dit nie in soveel woorde nie. Hy bevestig Petrus se roeping 3 maal. En eintlik wat Jesus hier doen, hy red Petrus se lewe. Anders sou Petrus vir die res van sy lewe nooit weer die kraai van 'n haan kon verduur nie. Kan jy jou indink hoe Petrus sou voel elke oggend wanneer daar ergens in die verte 'n haan sou kraai? Maar Jesus verwyd nooit nie. Dit is net nie sy styl nie. Dit is nie wie hy is nie. Later skryf Petrus ook daarvan in sy eerste brief dat sy Jesus, ons Jesus, selfs sy vyande wat hom laat doodmaak het en die soldate wat die spykers deur sy hande en sy voete gekap het, nie verwyd het nie. In 1 Petrus 2:23 skryf hy, toe Jesus beledig is, het hy nie terugbeledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie. Moenie langer loop met wanopvattings oor hoe Jesus oor jou dink en voel nie. Kom ons leer hierdie week saam nog meer oor Jesus se hart vir mense, sy hart vir jou ook. Kom ons bid saam. Ag Here, gee vir ons nog meer insig in u hart, in u liefde, in u omgee vir ons, vir mense. Help ons om ontslae te raak van verkeerde sienings en wanopvattings en dat ons sal ophou om te dink dat u kwaad is vir ons. Dankie dat u nooit verwyd nie. Dankie dat u vir ons lief is, oneindig lief. Ons het u ook baie lief. Amen.